aanranding en moord. Assault and murder. Ja, Steven, kom nie man. Vergat, hy loop jy dan nou as op jy weghaloop van iets, hè? Nee, Jeremy, as safe man. Dat sal music luister, Jelena. Bob Marley. Nee, jy sê van safe man, Bob Marley nie. Wie toe gedag? Gaan niemand die? Ja, en wat een waymaker is op jou broek. Roeimerke, Ronaldo, die niks is bloed, man. Bloed? Nee, Jody. Die is maar net een roeipunt van ons dakkie op my broek. Nee, die is regel, Jody. Die is bloed, asso. Steven, wat die waarheid? Wacht maar nou ons. Manieke, man. Praat op, man. Ik weet dan gaan gevangen. Maar in Melbourne, dat is iets dus waar het lijkt, man. Nou, van wat scheelt er aan zo, hè? Vertel. En gauw ook. Wil je zien, ons, die ding staan zo. Ik heb nou zo, af pas 9 van die galaxy afgekomen met mijn nachtje. Toen ik van die hoek af op pad huis toe loop, gaat ik gewoon aan de kamer. Dat is helemaal niet samen met jou, nee. Nou, hij zit gezegd, zij kan niet vandaan samen Joel toe gaan, nie. Want zij moet achter haar babysister zitten. Amal is bij haar wedding. Toen gaat hij nu zo naar jouw girlfriend. Ja, maar nou toen ik terugkom en ik draai van een hele pad in, sien ek toe vir haar en vir Jermaine sit en soen in die voorkamer met die deur wat vir half open staan. Hulle bly ons op die hoek. Jermaine en Carmen, ja, my broer. Hy is in so in die gedood. Ja. Okay. Ons het toe een strijder gehad en toe grijp ek sommer een steekknijf aan hulle vroeger boutong geëet het. En toe stiek jy hom na? Ja, ek het nie gemeen om te stiekje, man. Ek was net woedend toe hy van my sê, dat was al een hele maand dat hulle twee so bij mekaar had. Jy meen. My broer nog als achter jou rug. Ja, het is een lekker feeling. Nou, waar het jy om gestiek? Laai net in die rechte arm. Aan die boekant. Hy sal leer. Hy sal leeuw nie weer aan my meisie te vat, he. I understand you were angry, maar vir wat het jy die oge stiek op jou? Kan jy my maar net een paar opstoppers gegeet, he? Ha? Nee, daar was jy nog tyd om aan te denk, he, man. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar. Prijs sy naam, die liefde. Kijk jy ouwens, hier kom Roniel aan.
Hy kon nou net uit die kerk uit op 'n Saterdag aand. Evening, brother. Naan, bro. Hi, James. How's the young man? Okay. Yes, everything's fine. Wait, let me just give you guys some of these gospel tracks. One for you, and this one is for you, Jeremy, Jody, and Ronaldo. Take care. Thank you, brother. Steven, yeah? What's that? What's that blood on your pants, boy? Het jy jouself seer gemaak, ou klomp? Ja. Ja, brother. Let me see where. But this isn't from inside your trouser. Vertel my die waarheid van wat hier aangaan. Nee, broersien, ek was haar by die poetse. En toe was hulle. Jy. Sien het het iemand gestiek, man. Sy dit moes, ek kan nie lief hier. Is it true? Yes. It's the truth. I sticked someone tonight. Me sticky, stabbed. Oh, yes. Now, why did you do such a bad thing? Where's the person? In hospital? Sieker, my brother. Hy was excellent of kiesig om vir ons hele happenings te vertel van wat gebeur het. He caught his girlfriend with another guy, then he stabbed the guy. Steven, maar ek het toe so iets van jou verwag, he. But he make me angry. But that doesn't matter. Enige persoon, ons kan nie net mekaar gaan assault, gaan aanrand of doodmaak, he. Maak jy saak wat ons reasons is, he. Die liewe werk moes jy so nie. Ja, hy is wat ek ook vir hom gesê het. My pa het altyd gesê, 'n mens moet laat as jy problems met iemand anders te het, moet jy dit op 'n civilized manner met die persoon gaan uitpraat. Of, as jy nie self kan nie, vraag iemand anders wat jy al twee respect, om te help om die gesprek aan die gang te sit of te lei. So it's almost like a mediator, eh? Exactly. Ja, maar broer Neil, my ma weer, het al vir my gesê, aanranding is nie net van iemand anders stiek of skietie. Het sluit ook in die wat die vrouwens mekaar in die pad klap en so. Yes, she's right. En dan is school is ander mense rob en verkraag en inbring by die huise. Dis laat hulle jou sommer met die vuis of met die kan of even enige ander voorwerp soos 'n stuk ys daar op 'n paal. Ja, daar is ook een salt. En soos jylle nou self kan sien, ander crimes soos stealing en robbery, lei ook tot aanranding. Het gebeur skoons by die skool. Op high school het die een groepie my arms vastgehou, en hulle myn ou het dan die kans gekry om my in die gezicht en in die mag te slaan. My wind uit. Ja, maar as dinge nie lekker gaan in jou personal life of jou living circumstances nie te lekker sien, wat anders te kan jy dan doen? Maak jy saak hoe sleg jou ma en pa jou behandel in jy sien. Maak jy saak hoe arm die area is waarin jy bly nie. You can be a better person. Dit is nogal daar, ja. Steven? Hoe sal jy gevoel het as iemand vir jou aangerand het, ha?
Nou, ek sal baie woedend gevoel het. Duiskleer. Precisely. Die Bybel sê, do unto others like you want them to do unto you. Die ding wat my hier die kwaadste maak, is al die kinders en groot mense wat daarover breek as hulle iemand seer gemaak het. Ja, hulle sê ons, ek het hom so geslaan en so geskop. As mens mag jy jou nie verblij of rejoice in die kwaad. Dat is wat die Bybel sê. Never. Those who brag like that, it really shows that they are unwise. Do you know, I usually go with my Bible and visit prisoners who committed various crimes in Portsmouth. And there was one guy I used to visit quite often. His name was Calvin. Only 25 years old. What crime did he commit? He hit an older man very hard with an iron pole, because the man caught him breaking into his house. Apparently, he wanted to make sure the man didn't recognize his face and report him to the police. But unfortunately, the man died in hospital. Ek kon nie vir hom gevra wat hy teen sy kop gegaan het. Of course, ek vra toe vir hom, Calvin, hoe voel jy nadat jy die man of dood gemaak het? Voel jy goed oor jouself? Do you feel powerful? Of voel jy skuldig en het jy berou oor jou dade? Are you remorseful? Hy sê toe vir my, hy voel baie sleg daaroor. Hy sê, hy kan nie precies sê wat die sy gedagtes gegaan het nie. Want hy sê, hy ken die vers baie goed. In Exodus 20 verse 13, you shall not kill. Hy het sêke gecheck, hy gaan die ou net een bietje flauw slaan. Ek vraag toe verder, Calvin, het jou ooit gedink aan die man wat jy vermoor? Hy sê, ja, elke dag. Die skuldgevoelens en berou, eet aan hom elke liewe dag. Maar, ek glo hom as hy sê, hy het die gemeen om die ou dood te maak. Ja, is nogal een important question, hè? Ek meen nou maar, wie gaan nou vir die man, sy vrou en kinders sorg? Hoe moet die ma voel, en hoe moet sy antwoord, wanneer sy klein kindertjes vraag, Mami, waar is daddy? Wanneer kom hy weer huis toe? Hey, it's very sad. En net so, elke keer as jy iemand onnodig slaan, klap of skop, en self ook skiet of stiek. Even as jy iemand 10 iets stoot of van iets af afstoot, moet jy weet, jy maak die persoon seer. Ek denk van partij, maak jy net die lichaam vir 'n klein tydjie seer. Miskien die ouse biene is gebreek, die ribbe is gekraak, die hart of die longe bloei en so aan. Maar by anders was die damage permanent. Of die persoon is permanently mentally en physically disabled. Of die mens gaan dood. Maar daar was emotional damage ook, ne? Ja, definitely. People live in fear, they get nightmares oor die nare ondervinding, hulle voel gedierig bang, en al die affect ook die family wat saam met hulle bly. Soos die ouwer nou dood is, een vrou en kinders? Net so, we'll speak again. Steven, gaan kyk morgen of die ouwer wat jy gestiek het, al by die hospitaal uitgekom het, en gaan vraag vir vergifnis, of gee jouself in. Okay, gents. Okay, brother.
Thanks, Bruniel. Ek kan seker nie anders nie. Ek sal dan nou na môre vroeg die music gaan vuis voor die polisie kom om my op te sluit. Alright, Tom Steven, be strong. Wat sê die Bybel van die verskillende vrae wat ons het oor aanranding en moord? Jy word sterk aangeraai om die verse wat hierna genoem word vir jouself te gaan lees en so vir jouself te sien dat hierdie nie die lering van 'n spesifieke kerk is nie, maar die lering van die Bybel self is. Hoekom sê hulle altyd aanranding is verkeerd, is altyd verkeerd? As iemand jou provok, dan moet 'n man ons daarop reëkte. Aanranding of versult is onder alle omstandighede 'n verkeerde ding. As iemand jou kwaad of frustreerd maak weens sekere dinge wat hy gesê of gedoen het, behoort jy eers vir 'n kort tydjie jouself van die situasie af te verwyder. Met ander woorde, jy moet eers gaan afkoel. Agterna sal jy dan beter die situasie met die ander persoon wat jou uitgelok het, kan uitpraat. Dit sal verhoed dat jy daardie persoon klap of met een of ander voorwerp 'n hou toedien. As jy iemand slaan om jouself te verdedig, is dit egter nie aanranding nie, omdat dit nie jou bedoeling was om dit te doen nie. Jy het slegs jouself beskerm. Daardie geslaanery sal dus nie verkeerd wees nie. Waarom rand een persoon een ander een aan in ons communities? Huh? Sê my net hy, van hoekom doen hulle die goede? Wel, daar is verskeie redes hiervoor. In Genesis 4 vers 8 lees ons byvoorbeeld dat Kain sy broer Abel aangerand en doodgemaak het omdat hy in wese haat en jaloesie teenoor hom ontwikkel het. In Handelinge 16 vers 22 was die diensknegte van die Here geslaan omdat hulle die evangelie boodskap verkondig het. Een van die mees algemene redes in agtergeblewe gemeenskappe egter is omdat hy iets van die ander persoon wil bekom wat hy nie of wat hy voel hy nie slegs deur gesprek sal kry nie. Byvoorbeeld geld, klere, juweliersware of ander kleiner besittings. Ongeag jou gebrek kan jy nie iemand anders skade gaan aandoen slegs om jou eie behoeftes te wil bevredig nie. Hoe kan ek wil gaan werk aan die gevoelens van aggression wat ek gereeld experience? Het maak dat ek baie keer sommer die persoon wat voor my staan kan assault. Psalm 75 verse 5 en 6 skryf teen aggressie. Dis moet jy daaraan werk. Skryf jou gevoelens neer aangaande die dinge wat jou woedend maak. Miskien is dit jou vrou wat jou gedurig in en uitvra oor jou werk, of jou ma wat gedurig wil weet hoekom jy in die kerk toe wil gaan. Sê dan vir die spesifieke persone watter gevoelens hierdie vrae of ander verkeerde dinge in jou huis in jou veroorsaak. Bid gereeld tot die Here en vra hom om jou te kalmeer, sodat jy selfbeheersing kan hê. As iemand iets verkeerd teenoor jou gedoen het, moet jy daardie persoon vergewe, net soos wat die Here ook die sonde wat jy teenoor hom pleeg vergewe. Dit is wat Jesus in Matteus 18 verse 21 en 22 geleer het. Kan die manier hoe 'n man met iemand anders te praat ook tot aanranding lei?
Ja, definitief. Deur byvoorbeeld gedurig op 'n rou, onbeskofte, disrespekvolle manier met 'n ander persoon te praat of die persoon gereeld met disrespek en minagting te behandel, veroorsaak gevoelens van minderwaardigheid en vrees in 'n ander persoon. Verder ontwikkel hy dan woede en haat teenoor jou en het hy dus die begeerte om jou liggaamlik seer te maak sodat jy ook een of ander pyn kan ervaar. Behalwe oneerlikheid, besitlikheid en ander faktore is hierdie dikwels die oorsaak van aanranding in liefdesverhoudings en huwelike. Ek het vir 13 jaar in die tronk gesit omdat ek 2 mense doodgeskiet het. Sal die Here my nog kan vergewe vir die moorde wat ek gepleeg het? Ja, definitief. Psalm 130 vers 4 sê, by die Here is vergifnis dat hy gevrees mag word. Die vraag is egter, wil jy waarlik skoon en vry word van jou verlede? Wil jy waarlik genees word? Indien wel, en jy jou tot die Here bekeer, sal jy ware verlossing van jou sonde kan ontvang. Dit is natuurlik uiters belangrik, want Openbaring 21 vers 8 leer dat die wat die gruweldade doen en moord pleeg, sy uiteinde die hel is. As onderwijzer slaan ek altyd die kinders by die skool, dat hulle vir my respect kan bewys. Is dit die regte ding wat ek doen? Alhoewel dit nie heeltemal aanranding is nie, kan jy nie deur iemand anders te slaan respect op hulle afdwing of forceer nie. Sommige onderwysers moet ook die vraag gevaar word, bewys jy respect teenoor die skoolkinders? Of kyk jy neer op die wat stadige leerders is, baie arm is, onnet is, die wat vaderloos is, of die wat van 'n ander velkleur of rasgroep as jy is? Vloek en skel jy dalk gedurig op hulle? Onthou, respek is altyd iets wat verdien word en gebeur slegs werklik wanneer al die persone respek teenoor mekaar bewys. Is dit reg as ek sê dat as jy iemand by jy haat, kan jy ook tot na moorde en assault toe lei? Ja, definitief. Omdat mense beide vir Jesus en Christene soos Paulus die apostel gehaat het, weens die evangelieboodskap wat hulle verkondig het, was beide van hulle byvoorbeeld met verskillende voorwerpe geslaan. In Matteus 26 verse 67 en 68 lees ons hoe dat dit met Jesus gebeur het. En in 2 Korintiërs 11 verse 24 en 25 lees ons weer hoe dat dit met Paulus gebeur het. Ek weet nie wat is verkeerd met die jongste klonie. Hy bly die ander kinde slaan. Hoe kos hy weer aan so? Dit is jou moontlik weens agressie. Sommige mense is met 'n meer agressieve natuur of slegte en meer gebore. Net soos wat een of albei van sy ouers, van hul broers of susters, of selfs van hulle ouers ook is. Ander het weer so bekom, weens negatiewe omstandighede in hul vroeë kinderjare, omdat hulle seer gemaak was, of dikwels moes beklei, om hul basiese behoeftes na voedsel, na sorg, beskerming en liefde te kon bevredig. Byvoorbeeld, daar was baie bakleierie en gestreierie in die huis. Ander word weer so omdat hulle dalk in die verlede dikwels deur groter ouer kinders afgeknou, met ander woorde geboelie was, en hulle nou dieselfde aan die wat kleiner en jonger as hulle is, doen. Medikasie is beskikbaar vir gevalle van erge agressie, waar dit die kind dikwels aan een of ander emosionele of verstandelike siekte mag lei. Maar dit ook gepaard gaan met berading deur 'n maatskaplike werker
opgeleide onderwijzer, berader of sielkundige. Dit is een man wat net achter ons bleef, maar dan bij elke keer, zodra het die eind van die maand is, sy vrou en sy kinders slaan. Is daar ook een goeie rede daarvoor, of is hy maar net plein mal? Hierdie soort aanranding vorm natuurlijk deel van vroue en kindermishandeling. Mans probeer dikwijls op hierdie manier al gesag op anders hoe sal vrouwens en kinders afdoen. In so'n geval is die werklike rede eintlik omdat die persoon onveilig binne in homself voel of 'n gevoel van minderwaardigheid en 'n swak selfbeeld het. Die man is dus nie in staat om op 'n volwasse of gerespekteerde manier sy gesag as hoof van die huishouding oor die vrou of kind uit te oefen. Ander doen dit selfs ook in die teenwoordigheid van hul vriende om hul mag voor hul vriende te vertoon, sodat hulle nie as swakkelinge beskou mag word, terwyl hulle in werklikheid wel swakkelinge is. Ek voel net laat as iemand nie na my wil luister nie, dan moet hy voel, hoekom kan ek dan nie die persoon vasvat nie? As mens kan ons nie net ander mense skade aandoen, net soos wat ons wil nie. Die vraag aan jou is dit, wie het vir jou seer gemaak? Denk jy dit is die beste manier om jou gevoelens weg te neem? Misschien is jy iemand wat gereeld kinders, vroumense en selfs ook ander mans ook aanhand. Jy bring oneer en skande teenoor jou familie. Hoe sou jy voel as iemand jou kind, jou suster of vrou aangerand of selfs vermoor het? Die man wat langs in die huiswinkeltje bly, het my aangerand net omdat ek jy vir hom by eentje wil gegeet het. Ek sal hom nooit kan vergewe nie, never nie. Vergifnis is nie slegs om die persoon wat iets verkeerd teenoor jou gedoen het, vry te spreek. Wanneer jy iemand vergewe, spreek jy eintlik ook jouself vry, want jy is dan self bevry van die haat en bitterheid wat jy die hele tyd aan vasgehou het. Ek het iemand doodgemaak vir 'n goeie rede. Hoekom moet 'n man tronk toe gaan as hy 'n goeie verskoning het? Daar is nie iets soos 'n verkeerde ding doen omdat jy 'n goeie rede het nie. Die enigste aanvaarbare rede is selfverdediging. Jy moet besef dat jy iemand se lewe weggeneem het. Moses het 'n Egiptenaar doodgeslaan omdat hy een van sy eie rasgroep, namelijk die Jode, doodgemaak het. Dit lees ons in Exodus 2 vers 15. Dit gebeur dikwels dat die verkeerde daad wat jy iemand anders aandoen, op een of ander tyd ook aan jou aangedoen mag word. In Matteus 26 vers 52 het Jesus ook vir Petrus die apostel geleer, hy wat by die swaard leef, sal by die swaard sterf. Met ander woorde, as jy ander mense op gewelddadige manier doodmaak, sal jy ook op gewelddadige manier doodgemaak word. Erken dus dat jy daardeur nie net teenoor die oorledene nie, maar vernaamd teenoor die Here gesondig het. Bid tot die Here dan en vra hom om jou te vergewe. Vra ook sy familie vir vergifnis, of hulle dit sal aanvaar of nie. Hierdie kan jou van 'n leeftyd van skuldgevoelens red, sowel as uiteindelik voorkom dat jy in die hel beland. Veroorsaak diefstal ook aanrandings. Lei het ook na assault en so aan. Ja, die motief vir aanranding en selfs moord, deesda, is dikwels ook steel.
Eers nadat hulle die persoon seer gemaak of doodgemaak het, is dit makliker vir hulle om die ander persoon van sy besittings te beroof. Dit is wat ook met die barmhartige Samaritaan in Lukas 10 vers 30 gebeur het. In Markus 12 verse 1 tot 7 lees ons ook 'n gelykenis waarin diensknegte geslaan was, sodat diewe hulle self kon verryk. Robbery wat deesdae met moord gepaard gaan, is om te verseker dat die beroofde nie later die rower aan iemand anders soos die polisie sal kan identifiseer. Sal het verkeerd van my wees om die ou wat my vrou gerop het en so eer geslaan het weer terug te slaan of te skiet. Because why? Hy dan my vrou seer gemaak. Nou kan ek het ons aan hom doen. Dit sal verkeerd wees, ja. As mense 'n familielid van jou seer gemaak het, word jy boos en woedend. En is die onmiddellike reaksie om ook vir daardie persoon te wil terugbetaal, deur hom ook seer te maak. As jy daarin slaag om daardie persoon dan aan te rand, mag jy opeindig met 'n groter sonde, ongeag die rede waarom jy dit gedoen het. Iemand wat jou dogter verkrag het, wil jy graag doodskiet. As die persoon in welserf, watter sonde was groter, verkrachting of moord? Voor die koms van Jesus het mense volgens die ou wet van Israel geleer wat gesê het, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Jesus het egter God se nuwe lewensplan van genade vir ons kom openbaar. Daarom sê Romeine 12 vers 17, jy mag nie kwaad met kwaad vergeld nie. Vers 19 leer ook, moenie julle wreek nie geliefdes, maar gee plek vir die toorn, want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe. Ek sal vergeld, spreek die Here. Met ander woorde, die Here sê eenvoudiglik dat jy nie moet wraak neem nie, maar jy moet laat gaan van jou boosheid of woede. Dis ongeag hoe seer jy deur een of ander persoon, systeem of organisasie gemaak is, moet jy hulle aan die Here oorlaat. My chomies by die skool sit baie pres op 'n man om die ander jongere lui te see te maak. As ek het dit doen nie, maak hulle weer van my see. Wat kan ek as 'n skoolkind in die situasie maak? As jou klasmaats by die skool of ander ouens in die omgewing soos gangsters jou aanmoedig om ander seer te maak, net om cool of sterk te lyk, vermy hulle. Neem 'n sekere onderwyser in jou vertroue wat sulke groepies geleidelik sal kan opbreek. Want as hulle jou daartoe kan dryf, sal hulle ander ook daartoe mislei. Spreuke 16 vers 29 sê, 'n man van geweld verlei sy naaste en lei hom op 'n pad wat nie goed is nie. Daar's 'n man in die pad hier agter ons wat amper elke week my kroontjie slaan. Moes my kind te baan even spuite te speel. Is daar nie dringende solution vir die nie? Neem jou man of broer, jou pa of jou oom saam met jou en probeer die saak met hom uitpraat. Bid eers voor jy gaan, so dat die Here alreeds in hierdie man se hart sal werk, nog voordat jy enkele woord begin spreek. So sal jy byvoorbeeld uitvind dat die man moontlik om verskoning vir sy gedrag sal vra. In ander gevalle egter, waar daar geen verandering in sy gedrag is nie, kan jy dan gesinshof toe gaan. Daar kan jy mense interdik uitneem teen daardie volwassene wat jou kind gereeld aanhou, of teen 'n man wat sy vrou gereeld aanrand.
Volgens die interdikt mag die man bijvoorbeeld nie nader as 100 meter van jou af wees nie. Anders kan jy dit by die polisie rapporteer, wie hom dan in hegtenis kan neem. Wat een ander dinge leer die Bybel van kwaaddoeners en moordenaars? Psalm 37 vers 9 leer vir ons, die kwaaddoeners sal uitgeroei word. Job 24 vers 14 leer ook vir ons dat die moordenaar vroegdag al besig is. Hy maak die arme en die behoeftige veral dood. Hoe kan jy verhoed dat jy ander aanrand of vermoor? Gaan verdien jou brood op 'n eerlike wyse en moenie probeer om deur diefstal en rowery dit wat aan ander behoort te bekom. As jy probleme het met jou vrou in die huwelik, praat met haar daaroor. As jy nie op 'n gewone wyse met mekaar kan praat nie, gaan vir huweliksberading by jou maatskaplike werker, pastoor of ouderling, of 'n sielkundige, om so 'n gesprek te bemiddel. Dit behoort aanranding of liggaamlike mishandeling binne die huwelik te voorkom. Of dit jou baas, buurman of vriend is, probeer om onnodige konflik tussen jou en ander mense te vermy, deur oor julle probleme of geskille te praat. As daar nie oor gepraat word nie, bou die negatiewe gevoelens van haat of frustrasie oor 'n tydperk in jou binneste op. Dit kom dan tot uiting deurdat jy die persoon liggaamlik aanrand of selfs doodmaak. As jy gedurig sukkel met aggressie, is dit goed om gereeld 'n sekere sport te beoefen. Deur byvoorbeeld gereeld sokker te speel, dien dit as 'n kanaal waarop die aggressie op 'n gesonde manier uitgelaat kan word, terwyl jy tydens die spel met ander spelers meeding, agter die bal aan hardloop, dit takel en skop. As jy dikwels neigings toon tot aggressiwiteit, moenie swaar of skerp voorwerpe wat jy in jou hand kan optel, in jou nabyheid heen. Gaan na jou plaaslike daghospitaal, apteek of dokter vir medikasie as jy van nature baie gou aggressief word en gereeld neigings tot aanranding toon. Die pille sal jou dan help om meer kalm in konfliksituasies te kan bly. Moenie gereeld in die omgewing of geselskap wees van verkeerde vriende wat gedurig groot praat oor hoe hulle iemand anders geslaan het of een of ander skade aangedoen het. As daar gedurig gestryery en bakleiery in jou huis plaasvind, praat gereeld met 'n skoolonderwyser, byvoorbeeld die voorligtingonderwyser, 'n maatskaplike werker, jou jeugleier, of 'n ander gerespekteerde lid van jou gemeenskap, soos 'n ouderling of pastoor daaroor, sodat jy gedurig aan die regte, beter weg herinner kan word, en om te voorkom dat jy jouself ook daaraan skuldig maak. Wees versigtig met die soort televisieprogramme en films waarna jy kyk, byvoorbeeld Natural Born Killers. Wees ook versigtig met die soort musiek waarna jy luister, byvoorbeeld Amerikaanse rapmusiek soos die van Snoop Dogg en sovoorts, wat gaan oor hoe om gewelddadige dinge uit te voer. Byvoorbeeld, I shot the sheriff, or I cut his throat. Hierdie musiek bring verkeerde gedagtes by mense op, insluitend van aanranding, moord en ook ander geweld. Soos Matteus 15 vers 19 sê, want uit die hart kom daar slegte gedagtes en moord en sovoorts. Hierdie musiek veral laat mense dink in orde is om iemand anders aan te rand. Natuurlik nie werklik die geval is nie. Jy weet na hierdie serie luister, die hoofrede waarom jy as mens jou aan aanranding, moord of enige soort sonde skuldig kan maak, is omdat jy nog nie
jou hart en lewe vir die Here Jesus gegee het nie. Jy moet dus tot bekering kom. Wat kan jy doen om tot bekering te kom? As jy dan waarlik berou het oor jou sonde en daarvan wil wegdraai, praat met 'n ander persoon wat bekeer is, of 'n ouderling of pastoor, en vra hom dan om jou in gebed te lei, sodat jy die Here Jesus as jou redder en Here kan aanneem. Of jy kan dit ook alleen doen, net daar waar jy na hierdie opname luister, deur die volgende te bid. Here Jesus, ek besef dat ek vir jare teenoor U gesondig het, en ek erken dat ek gelewe het net soos wat ek wil, en nie soos wat U van my verlang het nie. Vergewe en verlos my van al my aanranding en moord, en al my ander sondes ook asseblief, Here. Maak my lewe skoon. Ek wil graag vir U dien as my saligmaker en Here, en vir U volg. Aanvaar my net soos wat ek is, asseblief, en red my. Dankie, Here. As jy dan so jou hart en lewe aan die Here oorgegee het, en van die sonde afstand doen, leer die Bybel dat jy nou werklik 'n kind van God is. Jy is nou wedergebore in die familie van God. Johannes 1 vers 12 leer, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Met ander woorde, die naam van Jesus. As kind moet dit dan nou jou begeerte wees om geestelik te wil groei in jou verhouding met die Here. As jy nie eindelijk by een kerk of gemeente is waar hulle bekering preek nie, sluit dan aan by so gemeente, sodat hulle jou dan kan help om te groei en voort te gaan om die Here te dien.